iets wat ook 'n groot rol speel, en ek is seker jy het al beleef, dat as jy nie baie lekker voel nie, as jou emosies 'n bietjie af is, soos ons sê, dan is dit snaaks hoe honger ou is, en hoe ou net voel, jy wil eet, en amper al kos inprop, jy is nie eens bewus van wat jy eet nie, en jy beleef ook nie, jy word vol nie, en dis een van die groot goed rondom emosies, en die eet rondom daai goeders. Nou, ek dink die belangrike ding is, ons praat so maklik van, ek voel depressief en daarom eet ek, en kom ons kyk miskien net 'n bietjie, wat is depressie? Dit is so dat 'n mens baie keer voel ou te neergedruk, en as gevolg van daai gevoelens van te neergedruk wees, as jy honger, dis minder ernstig, en almal van ons het maar een of ander tyd daai ding van bietjie te neergedruk voel, maar depressie self is 'n baie ernstige toestand wat baie ernstige gevolge het, maar wat ook rondom ons die eet, is dit nodig dat ons weet waaroor dit gaan. Die interessante is dat die woord depressie beteken eintlik, en dis weer uit die Engels afgelei, beteken the pressing down of emotions. Met ander woorde, wanneer jy emosies onderdruk en dit nie verbaliseer nie, dan gaan lê jy onder, en hy kry 'n klomp boeties en sissies by, en sodat jy dit weet, het dit 'n groot impak op jou lewe, en dan natuurlik ook as gevolg daarvan 'n groot impak op jou eetgewoontes. So dit is belangrik dat ons gaan kyk na wat is daai emosies wat 'n ou daaronder gaan bære. Dis interessant, net dat baie keer wanneer 'n ou as kind, as ons nou terugdink, ons is eintlik almal geprogrammeer om baie keer te eet, wanneer ons in goed voel, ons ouers, maar baie keer as ek as kind dalk huil en emosioneel is, dan gee hulle ons 'n eetding, en dis baie keer wat hierdie ding ook vandaan kom, met 'n ou glo dat as ek nie heeltemal lekker voel nie, as ek depressief voel, dat ek iets in my mond stop, en dat dit amper 'n outomatiese proses is. Party ouens druk 'n sigaret in hulle mond, maar ander ouens druk kos in hulle mond. En dan wanneer dit ernstiger afmetings aanneem, dan is dit 'n geval van waar ou amper daai seergoed daaronder probeer toemaak met kos. Die Engelse praat van jy smother dit met kos, en dis 'n baie gevaarlike een, want dit word 'n bose kringloop, en ek is seker jy het dit al baie ervaar in jou eetgewoontes ook, dat ou voel nie lekker nie, ou voel depressief, en dan wat dan gebeur is jy eet, en dan voel jy sleg en skuldig omdat jy soveel geëet het, en dan voel jy weer depressief, en dan moet jy weer deur daai siklus gaan om weer te eet om weer beter te voel. En daarom moet ou daai siklusse breek, en wanneer 'n ou, natuurlik dink ek is dit belangrik, die eerste belangrike ding rondom depressie is om seker te gaan maak, as jy 'n vorm van depressie het, dan is dit 'n geringe vorm van depressie, dan het ou nodig om dit te hanteer, want dit hou verband met chemiese balanse in jou liggaam, en dit hang saam met jou fisiologie, en natuurlik is eet hang ook baie nou saam met jou fisiologie. So as jy 'n chemiese wanbalans in jou liggaam het, en jy het hierdie behoefte om te eet, dan is dit 'n baie skadelike plek om te wees, en jy gaan nie jou eetpatrone uitsorteer voordat jy daai chemiese balans hanteer het. Nou, baie ouens is baie skrikkerig om medikasie te gebruik, maar deesdae is daar so 'n goeie medikasie wat nie al hierdie neeweffekte het nie, wat jou chemiese balans kan uitsorteer, sodat jy dan ook gemakliker kan kyk na jou eetpatrone, maar dat as die twee goeders saam hardloop, jy kan dink dat as jou chemiese balans nie reg is nie, en dan eet jy nog en dit hanteer, dit is ook 'n groot effek op jou chemiese balans, hoe gevaarlik dit is. Want dis waar baie keer, waar 'n mens dan baie keer sjokolade inneem, want jy voel depressief, en dan skiet jou suiker en al die goed op, maar dan die val daarna is net soveel groter, en dan voel 'n mens nog meer depressief. So ek dink een van die eerste goed as ons oor depressie in die eet praat, is maak seker dat jy nie tog wel 'n vorm van depressie het nie. Dit is nie, dis 'n fisiologiese toestand, dit is nie 'n skande nie. En daarom dink ek, is dit goed om met jou dokter te gaan gesels, of met 'n professionele persoon. Maar met depressie, onthou ons gesê, dit is the pressing down of emotions. So dit het te doen daarmee dat jy baie keer seer gekry het en ergens verwond is, en daarom ook daai emosies gaan bære. En mense het nodig, en dit is baie keer baie moeilik vir ons, vir alles wat baie seer is, om woorde te gee aan daai emosie, om dit te beskryf, dit vir iemand te vertel, want in die woorde gee verlig uit die pyn, en dan lê dit nie daaronder, en dit is iets wat mens geweldig affekteer, maar jy hanteer dit nie. So bring dit na die oppervlakte toe, hanteer dit, en dan net 'n laaste belangrike ding is,
moet jouself nie isoleer nie. Baie ouens isoleer hulle en eet dan te veel en dan word dit ook 'n bose kringloop. Ek dink die belangrike ding is dat mens moet besef 'n ou kan dit hanteer. Depressie is nie onhanteerbaar nie. As dit nodig is om professioneel hulp te kry, doen dit. Maar begin ook om te werk daaraan om gemaklik te word om jou emosies woorde te gee.